le dalk die moe vallei. Weet julle dalk wie daar so bly? Huis en sy moe, hy sien daar is hy. Een vriend soos min en een held daarby, dit is moe min. Een lieve love moe min. Weet julle wat die tijd is hier? Vernader skyf vir een avontuur. Wie laat ons kraai van bieren plezier? Vir een story van sy nietste gier. Dit is moe min. Een lieve love moe min. Dit is moe min. Een lieve love moe min. Dit is moe min. Een lieve love moe min. Moe mama moe papa moe mei mei mei. Boe boe en snip snap en stinkie daarbij. Allemaal blij saam in die moe vallei. Saam in boe min. Moe mama moe papa moe mei mei mei. Boe boe en snip snap en stinkie daarbij. Allemaal blij saam in die moe vallei. Saam in boe min. Moe mama moe papa moe mei mei mei. Boe boe en snip snap en stinkie daarbij. Dit was die einde van die somer, maar die warm weer wou maar net nie weggaan. Die Moefallei het weke lang niks reën gehad nie, en uiteindelik het die rivier begin opdroog. Papa sê dis 'n ramp, Oboe. Oma, nie regtig nie. Oma, dit is, Moefallei sal in 'n woestyn verander as die wolke nie gauw kom en vir ons reën bring nie. Nee, wat, dit was daarom seker al voorheen ook so droog. Nie so ver enigeen kan onthou nie, sê papa, selfs die rivier droog al op. Ja, ek moet sê, dis lastig. Ek kan nie meer vis vang. Jy weet, ek het al baie rondgeswerf. Ek het uitgevind wanneer het 'n ruk lank so droog was, kom maar gewoonlik 'n groot stortreën. Wel, vir my is dit in 'n geval te warm. So warm is al my verstand nie eens meer werk nie. Myne werk, my verstand is altyd op en wakker. Ai toch, self die onkruid verlet nou af. Neem aan dat die see ten minste nooit sal opdroog nie. Natuurlik nie donker, waar moet die visse dan gaan? Laaste, die water is ou, vrou. My vatse. Kyk 'n bietjie wat ek kan doen. Die seppelhoukus vandaan. Dit het natuurlik uit 'n verre land hierheen gedryf. Is nog nie oopgemaak nie. Dalk is dit vol kosbare juwele.
Nee, ik denk niet zo, nie. Als daar iets zwaars in was, had het niet zo kon gedryf. Misschien is die hele ding vol saagsels met een diamantkroontje in die middel. Wat is dit, moe, in een skatkist? Nee, wat is sommer een oud trommel. Ons groei daar kan baie waardevolle goed in wees. Dit is hopeloos te lig. Ons probeer het oopmaak. Ja, stoot julle twee dit uit strand toe. Voorwaar! Jong, nee, ek weet nie. Ek voel toch dus juwele, moe. Misschien is daar kant of sy in. Die goeiste, wat so goed is dit? Een of ander soort saad. Saad van wat? Ek het ooit sulke sade gesien. Dit lyk na tropiese plante as ek so op die oog af moet sê. Rarig, dokter Wethals. Wat is soort tropiese plante? Pisangs of mango's of zoiets. Aha! Pisangs, waar? Mango's, hoe lekker! Wel, ik heb nog niet genoeg navorsing over tropische planten gedoen. Zo, ik is bevrees, ik kan niet verzeker zijn wat ze zaden dit is. O, mama, hoe planten zal hulle niet zomaar dadelijk nie? Ja, het is een goede plan. Nee, maar dit zal niet werken, mama. Hulle zal nooit hier groeien. Hoeveel hy het nie tropische klimaat. Oh, ek is nie so zeker daarvan, nie? Hulle zal misschien nog uitloop, maar verder zal niks gebeuren. Hier die warm weer met ons deesdae, het lyk vir my tropies genoeg. Dat sal ek kwaad doen om te probeer nie. Ek wil 'n papaya plant, ek wil nog altyd sien hoe dit lyk. Ek wil mango's op my venster hê sodat ek in my bed kan lê en eet. Nou toe, kom ons gaan plant hulle dan. Mango's en pisangs is uitsluitend tropiese of subtropiese vrugte. Dit lyk rarig vir my asof moe mama die plantryter teëgeniet. Dis alles te vergeef. Ja, miskien is jy reg, maar dis opwindend om te probeer. Dit maak het die moeite weg. Dink net, moe val hy verander in 'n tropiese wild. Dokter Wethals! Dokter Wethals, lyk het vir jy so sade wat vrugtebome sal maak. Kyk gou daarna asseblief. Ek is nie seker nie. Hierdie een lyk nogal of dit 'n mango saad kan wees. Maar is my moeilik om sommer so te kan sê, my nie. Dankie. Hoe kom wil jy nou juist weten wat vruchtebome sal maak? Want ek is bezig om een geheime boer te plant en daar moet vrucht in wees. Ek sal vies wees as daar sommer net 'n klomp simpel orgidee en goed aan is. Dokter Wethals, wat is van hierdie saad is pisang? Ek is nie so seker, maar ek dink is die. Is jy ook druk bezig om vir jou vruchteboord aan te lê? Al wat ek wil doen is om net een pisangboom op die heel beste plek te plant. Dis die vrug waarvan moe nie meeste hou. Ek wil haar nie teleurstel, maar pisangbome is nie eintlik typisch van die wêreld. Voel die hitte miskien vir jou soos typisch van die wêreld? Dit voel soos 'n tropiese eiland. Ek kan nie wag dat die son sak sodat dit bietjie kan afkoel. Ja. Zo heerlijk om aan die slaap te raak onder die sterretjes. Het is ook glad nie meer zo warm soos vroeger. Ek gaan vannacht soos een klip slaap. Jy slaap dan in elk geval elke nacht soos een klip, my my. Ja, het is so, maar vannacht gaan ek slaap soos een extra zwaar klip. Mommy, hoekom lê jy daar een kant? Hoekom slaap jy nie ook liever hier onder die boom by die ander toe? Nee, my mama, ek wil liever hier so slaap. Het is maar heerlijk om so na al die sterretjies te leen kyk. Mama, skat, jy sal papsop nat word as het dag die nacht begin reën. Reën? Mama maak seker net 'n grap. Nee, glad nie. Die reën bly dan al vir so lank weg. Daar's een of twee wolkies, maar hulle lyk nie of hulle veel sal maak. Wel, al die tandestokkies het op die vloer geval en dis gewoonlik 'n teken dat het gaan reën. Miskien gebeur het, maar ek glo in elk geval nie. Moe, my sal omgee om water nat te word nie. Regtig? Hoekom nie? Want dan sal haar pisangboom ons begin groei, om natuurlijk nie te praat van die vrugteboord wat ek geplant het nie. Ja, het is waar. Nou ja, goeie nacht allemaal, julle moet lekker slaap. Thank you.
Lekker slaap, jullie. Lekker slaap, mooi. Het is veel te warm om te slapen. Hoekom gaan slaap jy dan nie buiten nie, soos die kinders maak? Ja, misschien in die hangmat. Donder weer. Die tannestokkies is nooit verkeerd nie. Ek is seker het gaan nou begin reen. Is het al ochtend? Die son is daarom skerp. Nee, dis die son nie, dit reen. Reen, sê jy? Haai, kyk die weerlig. Ek gee die weerlig, ek word nat. Ek het nou genoeg buiten geslaap. Sjoe, maar het saus daarom behoorlik. Noem my, word wakker. Nu is een prinsesie wat slaap. Staan op jou swaap. Dit reen. Hoe opletten. Mama, was dan slim met hierdie dinge? Kom eens zorg dat de vrouw in die huis kom. Net nou, ek wil eers die reen so'n bietjie op my laat val. Ek het dit vir so lang nie gevoel. En toe wil jy dit nog so'n bietjie langer voel. Dis aan my enkels. Dis moos omgontlak. By my kool, dis een tropiese woud. Ons huis staan in een woud. Word wakker julle allemaal. Ons woon in een woud in die middel van een tropiese woud. Een tropiese woud? Wil jy vir my sê die sade wat julle geplant het en so waar begin groei? Begin groei? Hulle is eintlik 'n bome. Die tannestokkies het dit nog nooit gedoen nie. Sla my dood. Ek gaan buiten toe. Ek gaan Tarzan speel. Sjoe, dis die kropslaai wat ek geplant het wil my so verras. Ek sê jou mama, hier moet toverkrag aan die werk wees. Dit was vir jou reen. Nou slief is weer buiten. Wat aarde? Waar kom die woud vandaan? Ek en Moemai hulle het op 'n kus vol tropiese sade afgekom. Toe plant ons hulle gistermiddag en kyk net wat het gebeur. Het lyk my iemand moes hulle getoor. Ja, het is wonderlik. Kom ons twee gaan op ontdekkingsreis. Ek kan het nie glo nie. Boebo, wat is snaakse blom is dit die? Dit lyk soos 'n orgidee. Dit is so waar 'n regte, echte tropiese woud in Moevallei. Nie heeltemal nie. Nou, hoekom sê jy so? 'n tropiese woud moet tog diere ook hê, en ek het nog 'n hier rond gesien. O, nou, maar wat anders sal jy dit dan noem, ha? Ek sou sê dis meer soos 'n botaniese tuin met tropiese plante groei. Jy los, dis moe mense. Ek sal vir my skil gee. Dis hoe dit ons wacht. Wie my is een vraag?
Nou waar? Wanneer soek jy moe, papa? My helmoed. Wat, hy jou helmoed? Ja, ek kan nie die tropiese woud ingaan daar solang nie. Ek het nie eens geweet, ons het een nie. Ek het een keer jare gelede na kostuumpartij toe gedra, as ek recht onthou, dat ek het hier ergens geberg het. Ah, hier is hy. Baie spoggerig, papa. Ek het ook nogal so gedink, ja. O, daar is nog iets. Oh. Oh, ook maar goed, ek het my helmoed nou al opgezet. Papa! Wat op aarde wil papa doen? Ek probeer om in die keller te kom. Hoekom? Om wat te maak? Ek wil my geweer kry. Ek wil geweer? Net een dwaze wagen in die oerwoud sonder om my geweer saam te vat. Ek dink nie, jy sal het juist nodig kry nie, papa. Nou, vir wat nogal nie? Want daar is die enige wilde dieren nie. Wel, dis moedelik het een van die sade een eier kon gewees. Kijk bijvoorbeeld hier, dit lyk vir my baie dierlik. Huh? Wat is jou eenaardige dieren? Ek sou eerder sê, dis een vreemde plant daar. Die goed lyk vir my beslis meer plantaardig as dierlik. Maar dit het dan oor? Ja, om jou te sien, dis niks anders as vleisetende plante nie. Vleisvretende plante? Huh? Oh, help! Help my, hulle wil my opeet, my van hulle kinders voer! Nee, ek wil nie nou al sterf, ek wil nie nou al nie! Hou vas, hou vas! Help! My sterf, hy na die trek het af! Dankie, my man. Hy het so waar my lewe gered. Of dan tenminste jou sterf, hè? Gauw moet mijn hart om gehaal iets wat ons voor die deur kan sit om my toe te hou. Roer jou, maak gauw vannag. Maak gauw, ons sal nie veel langer so kan vast en die goede sterf. Die klomp goed, Lala, om seker inhou, hè? Ja, wat ek denk nie, hulle sterk genoeg om dit weg te stoot. Nou, jy weet nooit, Lala, gaf hulle gegreep op my sterk gehad, hulle my probeer intrek het. Ai, is daar moeilijkheid? Ja, die kelder is vol akelige vleisvredende plante, dit was hoe hitte te, om hulle het vir papa opgeheet. Oh, my goeiste aarde. Nou, wat is nou fout? Ek het nou net onthou, jy kan van die kelder tot binnen in die kombuis kom. Ons moet onmiddellik jou maar gaan red. Mama, ons leer net sommer vir die lekkere bykie hier. Die vloer is nie baie skoon hier, jy moet maar liever daar opstaan. Kom, maar iets ruik baie lekker. Dit is ouma se resep vir wanneer jy toevallig tropiese vrugte het. Ga wag maar so lang by die tafel, ek is amper klaar. My goeie genade, hier is 'n ijslike tropiese reenwoud. Ah, dis so ware transcendentia megaloides. En kyk net daar. Het is Pepsia floribunda, en het is wonderlik hier so verskyn, en ek kan nie ons alles opnoem. Kijk die plomme, die vrucht, het is ongelooflik, kijk nie. Ek kan my versameling voltooi, ek moet net hier so graaf kry. Oh, ek moet sê, hulle is nie baie nekies nie, kijk net, hoe moet ek nou sukkel om in die keller in te kom. Sê jou baan neer. Lyk ek so snak? Nee, jy lyk wonderlik. Misschien sit jou en taart en sy spieren net op verskillende plekke. Ek taas en jy, Jane. Taas en liefde, Jane. Ek gaan uit voor ek naar word. Tata, jylle ege vruchte plek. Vleisvredende plante, honderde van hulle wil my opeet.
Hoe is dit dan zo nog van hulle? Hulle was daar onder in die keller. Jij het die deur oopgemaak, dokter Wetels. Ja, ek wil graag weer om een paar planten te gaan uitspit. Dokter Wetels, jy weet so baie van planten af. Misschien weet jy ook van een manier om hierdie vleis eten goed uit te roei, voor hulle die hele huis inneem. Ek roei nie planten uit. Oh, nou dat jy dit noem, val het my by dat ek verneem het dat hierdie besondere soorte planten geloof baie gunstig reageer wanneer hulle muziek hoor. Enige muziek? Bobo, speel vir hulle gauw op jou mond, fluitje, toe jou. Kijk, we beginnen dames. Hou zo aan, Boe, hou zo aan. Baie mooi, maar wat zou gebeuren als Boeboe oppak? Ons sal hom maar net moet aflos. Wat kyk julle so? Nou, dat is eindelijk oulik wanneer hulle jou nie wil probeer opeet nie. So het die dag gekom dat Noemen hulle een tropiese woud om hulle huis gekry het. Sal die woud daar bly en vir hoe lang? En wat sal gebeur as Boeboe ophou speel? Nou ja, dis fluit fluit en die story is uit, klein Noemen. Maar hy kom gauw weer terug, want ons sien daarna uit, klein Noemen. Door in die wereld gaan maak ons het draai, woeps op een pulkie jou speelblik as spaai, klein Moemen, Moemen. Gauw gauw het jy in ons harte gekruip, klein Moemen, een redder van ieder en elk in die knyp, klein Moemen. Jy is ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, dier dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moemen.